Eugene, jy is hoof van strategie by Optimum Beleggingsgroep. Waarna kyk julle voordat 'n fonds vir 'n kliënt aanbeveel word? Annemarie, ek dink dit is baie belangrik om te verstaan ons bestuur fondse in sekere risikoprofiele, maar dit is waar 'n finansiële adviseur regtig baie waarde kan toevoeg in 'n kliënt se lewe. Elke liewe kliënt daar buite het verskillende behoeftes van hulle beleggings. Hulle tree op verskillende tye af. Party mense het kinders, party kliënte het nie kinders nie, party kliënte spaar vir 'n kind wat dalk universiteit toe moet gaan. So dis regtig baie belangrik dat 'n kliënt sit saam met 'n finansiële adviseur en doodseker maak watse tipe risiko kan hierdie kliënt vat en hoeveel tyd is daar voor daar dalk 'n behoefte is van die geld. As die geld dan nou belê word, dan gaan soek ons dan die beste geleenthede vir ons kliënte daar buite om seker te maak hy kom by hierdie teikens uit van inflasie plus 2, 3, 4, 5, wat ook al dit mag wees. Maar dis regtig belangrik dat die kliënt moet eers verstaan watter tipe risiko word aangevat. Sodra ons weet in watter, kom ons sê, mandjie hy sit, dan weet ons min of meer hierdie is die tipe risiko. Hoeveel kan ons oor see belê? Hoeveel kan ons nie oor see belê nie? Dis op die einde van die dag ons werk om te gaan soek waar is die beste geleenthede vir ons kliënte daar buite. Verstaan ek dit reg as ek nou hier in leuke taal gaan sê dat elke kliënt sy eie finansiële vingerafdruk het? Annemarie, jy is 100% reg. En die ding is, finansiële advies op die einde van die dag is 'n baie persoonlike ding, want my behoeftes, jou behoeftes, elke liewe luisteraar se behoeftes daar buite verskil. Soos ek vroeër genoem het, en ek hou eintlik baie van jy sê ons het soos 'n vingerafdruk, want ons is almal uniek. Ons het almal spaar vir verskillende goederes. Ons almal wil dalk op ander tye aftree. Ons almal, soos ek genoem het, van kinders. So dit hang regtig af en dis hoekom dit so belangrik is om saam met iemand te sit en mooi te beplan. Waar is my grootste behoeftes? Waarvoor spaar ek? Wat is die groot mylpale in my lewe wat ek wil behaal in my finansiële omgewing? Eugene, jy's 'n bekende spreker saam met Dr. Roelof Botha. Waar tree julle volgende op? Annemarie, ons is donderdag in George die oggend by Fancourt, praat 10:00 die oggend daar waar Dr. Roelof net bietjie gaan meer oorsig gee oor die Suid-Afrikaanse ekonomie en die huidige omgewing wat ons onsself in vind. Suid-Afrika het eintlik 'n klomp positiewe goedes wat gebeur vir hom op die oomblik. Ek gaan dan ook hier daarna bietjie gesels oor wat gebeur as mense laat hulle emosies betrokke raak by die beleggingsomgewing. Ons praat die aand ook in Oudtshoorn en enige luisteraar is meer as welkom om by ons aan te sluit. Hulle kan net op ons webtuiste gaan kyk, optimuminvestmentgroup.com, en daar is 'n link om dan op te gaan registreer om by te woon. Ek dink is regtig 'n lekker sessie net om te verduidelik wat in die markte ook aangaan, veral op die oomblik. Ek weet daar's baie mense wat onseker is. Ons het baie sterk afverkope gesien, nie regtig in Suid-Afrika nie, maar veral oor see en hierdie onsekerheid van die oorlog in Rusland en Ukraine, maar al hierdie goeie skep ook geleenthede in die korter termyn en dit is waar ons instap om te analiseer waar sit die risiko's en waar sit die moontlike groei vir die kliënte. Indien ons nou nie by daardie vergadering kan wees nie of die funksie wat julle aanbied in George en in Oudtshoorn, is daar 'n manier hoe dat ons dit op 'n elektroniese platform kan volg? Annemarie, dit is alles op ons webtuiste en op ons social media ook, so as mense wil kom luister, is hulle meer as welkom. Ons hou baie gereeld hierdie praatjies. Ek dink dit is eintlik baie lekker om nie net met die kliënte te gesels nie, maar ook net hulle bekommernisse te adresseer. Mense moet maar net hulle oog oop hou op ons webtuiste en op die sosiale media en hulle sal sien wanneer die volgende geleentheid is, maar andersters elektronies is dit ook beskikbaar. Geld en tyd is 'n ding wat baie, baie emosionele goed wakker maak, maar hoe belangrik is dit vir 'n belegger om te weet presies wat in die mark aangaan en waarin hy belê? Annemarie, ek dink dit is eintlik waar dit maar meer belangrik is om iemand te kry wat jy vertrou. Dit is 'n voltydse werk om markte te analiseer, om geleenthede te soek, om risiko te kyk en kom ons wees eerlik, soos jy self gesê het, ons almal se tyd is baie, baie kosbaar. So ek dink is meer belangrik dat 'n kliënt 'n vertroude finansiële adviseur, 'n vertroude batebestuurder kry wat dit namens hom doen. Weereens, as jy dokter toe gaan, jy probeer jouself nie beter maak nie. Jy gaan na 'n dokter toe want hy's 'n spesialis en hy weet waarvan hy praat en die beleggingsomgewing is presies dieselfde. So maak seker jy's gemaklik met jou finansiële diensteverskaffer en jy vertrou vir hulle wat hulle doen. Dit beteken nie jy mag nie vra nie, maar dit is nie nodig nou dat mens elke liewe luisteraar buite presies moet verstaan wat gaan in die markte aan nie. Daar is spesialiste daar buite soos Optimum wat kliënte help om daai onsekerheid te navigate. Die ander ding is ook vir my nogal uniek is die feit dat ons nog steeds met 'n mens te doen wil hê. Sodra dit by geld kom, raak dit wel 'n baie baie persoonlike ding. Wie ook al wat se kliënt se geld ons bestuur, hulle het of die geld verdien, geërf, maar daar is 'n storie wat saam met daai geld kom op die einde van die dag, en jy is 100% reg. Daai is 'n persoonlike deel van jou tot 'n sekere mate, en jy wil seker maak jy doen die regte ding met jou geld, en soos ek sê, jy kom by jou mylpale uit. Weer eens, en dit is hoekom, ja, adviseer, jy moet hom vertrou, jy moet hom in die oë kan kyk. Dit is 'n baie, baie persoonlike verhouding. Om nou net op 'n rekenaar te gaan sit en 'n paar sommetjies te maak en hier gaan jy sê jy nou baie vir jou geld, dit haal heeltemal daai emosie uit dit uit, in my opinie. So, jy is 100% reg. Finansiële dienste is nog 'n baie, baie persoonlike ding, en ek dink nie dit gaan sommer binnekort verander nie. Eugene, hoe maak ek om met 'n finansiële batebestuurder by Optimum in aanraking te kom? Annemarie, die maklikste is maar ons webtuiste, optimumfinansiëlegroep.co.za of anders optimuminvestmentgroup.com. Ons is ook op sosiale media, ons is op Facebook, so mense kan net Optimum Financial Services Group opsoek, Instagram, en ons is op Twitter. Hulle kan met ons kontak maak op enige van daai mediums, en ons sal so gou as moontlik terugkom na hulle toe en presies te verstaan wat hulle behoeftes is en wie is die regte persoon binne die groter groep om hulle te kan help. Die e-posadresse wat jy gaan benodig is info@optimuminvestgroup.co.za. En dan kan jy natuurlik ook gaan kyk op Om die Tafel se Facebookblad, as ook op Radio Overberg se Facebookblad. Dit sal alles daar wees vir jou. En om jou gerus te stel, Optimum Finansiële Dienste is 'n gemagtigde diensverskaffer.